Hallo julle, raai wat? Dis julle favourite, Friskie Mariski. En nee, dis nie tyd vir nuus in 'n nutshell nie. Dis tyd vir So Are the Days of Louis Liebenberg. Onthou om te like, share en follow my asseblief vir nog follow-ups. Hoorie julle, ek, I kid you not, net gister, toe ek aan nuus in 'n nutshell werk, toe het ek so klein bietjie rondgescroll en research gedoen, want ek het gewonder, waar is ons goeie pel Louis Liebenberg and what he's cooking in his life? As julle mooi sal onthou, laas wat ons gehoor het toe hy in die Bronkhorstspruit Hof verskyn het, het hy so crazy gegaan dat die magistraat gesê het, tot hier toe en nie verder nie en fucking Weskoppies toe met jou. Vergewe my Frans. Toe sal julle onthou, hulle het gesê dis ietsie soos 'n 6 maande wagperiode en op 'n stadium was hy soos 98ste in die ry. Kan daar regtig soveel mal mense wees? Maar julle, toe kom daar 'n nuwe brokkie nuus uit die wêreld van Louis Liebenberg uit. So, Louis Liebenberg se bates gaan afgeauction word van volgende week af. Daar is apparently onder andere mining and diamond equipment, 'n stage, speakers of a sound system en ietsie so sewe properties and more. Kyk bietjie na hierdie video. Eerlike mense. Maar kom ek wys julle 'n bietjie wat's op auction. Alright, soos julle kan sien, oef, hierdie bord is mooi geprint, my mat. Okay, kom ons begin maar en konsentreer op die auction. Die eerste enetjie is die mining and diamond equipment. Dit is die 14de tot die 16de Oktober, dan is dit die sound equipment, stage, furniture, vehicles en al die lekker goeder wat die bra gekoop het met ons geld. Dan is dit ses properties, nee, sewe properties wat ook op auction gaan van hom. Is sy kantoor waar hy was, dan is dit die vacant land, twee commercial properties, four residential properties. So as julle wil deel wees van hierdie auction, praat met Konrad, sy nommer is daar bo. Hy sal julle 'n bietjie meer kan help, maar ja, ek dink En julle sal onthou, net onlangs was sy ander bates, ek dink dit was wat gevries was, gedefrost en hulle gaan dit basically vir die government gee. Louis, al daai harde werk nou en wat nou? Verlede maand het die High Court die Asset Forfeit Unit, okay, access gegrant om 4 miljoen rand tied to Louis Liebenberg te ontgin en dit is wat hulle nou gaan seize. Dit is ook nou presies 'n jaar vandat Louis Liebenberg en sy vrou Desi by 'n country club in, wat was dit, Boksburg, Benoni gearresteer is laas jaar met sewe ander en staan tereg op fraud, money laundering, racketeering and more. En sien dit dat ons nou al in Oktober is, dink julle daar gaan enige iets exciting of nuwe verwikkelinge wees in die saak hierdie jaar as ons mooi dink die howe maak in die begin van Desember toe, of gaan ons nou maar moet wag vir volgende jaar totdat ons sien wat gebeur met hierdie saak? Dit sal ook dan die tweede jaar wees dat Louis en sy darling agter tralies is. Die eerste ding wat jy moet doen, Louis, is jy moet daai 140 miljoen by die staat terugkry en die fucking mense betaal. Ons Dit was so klein bietjie Friskie Mariski met So Are the Days of Louis Liebenberg en 'n bietjie nuus in 'n nutshell. Like, share, comment en subscribe. Ek gaan ook 'n lekker membership hê, so vir die van julle wat super fans is, coming soon. Goodbye.